Ek is van hy era van Jits Vinger, Remy E, Looney G, Devious, Brasse van die Kaap, just to name a few, Brain Machine waar Cream en nog iemand was. Kan nou nie sy naam onthou from the top of my head hier, off the top of my, ek moet nie Engels praat. Ek embarrassed. Yo, maar vandag het ek bietjie gaan research doen, maar net om te check. Want die song in my kop was Kinders, Styles en ek is gesettle. 'N Stekerbine om 'n rapper te kan battle. Ek doen dit lekker, want ek glo ek is hy rapper so TV, maar sy kinders, want ek is 'n go-getter. Ja, kom terug by die Wild and Paul Reaction Channel. Baie dankie vir die nuwe subscribers en baie dankie vir die comments. Yo, ek wag nog steeds vir julle comments of vir julle intro wat julle voel ek die intro moet maak. Elke dag kan different wees. Maak nie saak nie. Maar anyway. Toe gaan druk ek mos op die tube in, man, so die beat kinders en style, man, sien jy? Niks. Maar toe pop daar 'n ene op, Shorty B In God We Trust status barbershop performance. Huh? Ek like, ek het nog nie die ene gehoor nie. Maar ek wil dit nou hoor. So ons gaan nou 'n reaction doen op Shorty B. Weet julle, Shorty B is actually van Prince Albert. Ek wil nou nie die man se history hier op die vir julle kom vertel nie. Maar ja, so ek ken hom. Maar ek ken nog nie, ek het nog nie die song gehoor nie. Maar kyk hier maar, as 'n kinders kos gaan in die move in. Luister ons wat sê Shorty B. Hoekom sê In God We Trust? You know? Oh hey, let's do this. Sorti mana tuan? Wag, wag. Ah, sy. Is altyd hy wat 'n mens kry. Hy wag, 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 nog reg. Jy mos jy wil sien jy, jy wil confident voel as jy voor 'n kamera staan. Ooh. Mic six. One, two. As ja, Ek like die man se swag, my bro. As ja, Mr. Shorty B. Ah, Yo, skop hom skeel, druk hom tot sy oë uitpeel. Begin sny aan sy keel, kos hy skree te veel en julle haters kan die beats op begrafnis reël. Julle haters kan die beats se begrafnis reël. Hy's 'n kwai way hoe Shorty B dit opgeset het, nee. Ja. Hy shout out Shorty B, my bro, man. Jare bolas, vir my net besteel. Shout out Big Boss, my bro. Bid vir my broer, die haters raak te veel en God we trust gefokus finansieel. Even though the devil try my geloof. In God We Trust gefokus finansieel. Huh? Bid vir my broer, die haters raak te veel en God we trust gefokus finansieel. Even though the devil try my geloof te steel. Sy sien, the plan is to die, dis real. Gebritish met die mic om God se hart te steel. Oh, wow. Ek het lanklaas hy woord gehoor, gebritish. Ja, julle weet mos wat beteken gebritish, maar ek het dit lanklaas gehoor in 'n Afrikaanse rap song. Ek hoef nie dit te verduidelik nie, nee. Julle weet wat beteken gebritish. Soos byvoorbeeld die baba is gebritish met 'n haarmasjien. Wow. So hier, my bro, maar hy sê 'n baie hierso. Sy sien, the plan is to die, dis real. Gebritish met die mic om God se hart te steel. Ooh, gebritish met 'n mic om God se hart te steel, my bro. My broer, die nuwe rappers breek te veel. Feeskinders, jou broer kan in die san gaan speel. I keep it real, sodra die beat begin te speel. Is 'n speurder wat trap op 'n moordtoneel. Is ja, maar Julle rappertjies van vandag breek te veel. Is feeskinders, julle kan in die sand gaan speel. Ja, my broer. Wat sê hierso van moordtoneel? Sodra die beat begin te speel. Oh, sodra die beat begin te speel, lyk dit amper soos 'n moordtoneel. Speurder wat trap op 'n moord. Oh, is 'n speurder wat trap op 'n moordtoneel. Sorry. Toneel is ja, maar hulle sê ek syp te veel. Dieselfde rappers wat die feeskind se style steel. Ek sê julle kan mos nie vir so die beat kom vir kom sê nie, as die man wil syp, laat hy syp. Hy kom sê die man syp te veel, maar dan is hy nog steeds die styl op 'n steel. but refuse to trust. Oh, love the street but refuse to trust. Sorry dat ek so aan mekaar stop. Maar ek wil sien en so Maar as met die man se lyrics appreciate, my bro. die all eyes on us. Oh. Feeskinders, in God we trust. Oh. If you asking us, easy mic, daarom kan ons nou discuss. Just in case ek my naam vergeet, AKA MC Steek gevoer, King of the street, die proewe soos 'n legend. Nuwe naam. Just in case jy het my naam vergiet. Shorty B aka MC Steek gefriet. Klas. Like wanneer het hy sy naam gechange though? AKA MC Steek gevoer, King of the street, die proewe soos 'n legend getreat. Sy moet laat weet as sy voel om op jou man te cheat. Sy is van niet so steek gefriet. Dis die vry is, respect is 'n two-way street. Sy Ah. speel sy na MC Need for Speed. Vir jou sal ek tikke sy op 'n mic defeat. J.O. van speel JMC Need for Speed, vir jou sal ek dik gesyp op 'n mic defeat. Shout out Shorty B, my bro. Die rappers wil de gauw succeed. En sy kom niet, dis hoekom hulle TikTok nie. Kyk jy JMC ou gefriet, trek op jou broek en leer om mense reg te treat. Rip the man no stars to bleed, your style is weak, dis was die Fabiani nie. Je beat Shorty, van wie praat jy hier, my bro? MC Steek, MC, wat sê jy so? Kyk jy JMC ou gefriet, trek Wie is MC ou gefriet? op jou broek en leer om mense reg te treat. Rip the man Of like bedoel hy oor die algemeen? Oor die algemeen jou MC's, ah, want ek weet daar's baie ouens wie se broeke hang. Maar nou miskien bedoel hy oor die algemeen of hy bedoel met 'n oor 'n of hy praat van 'n spesifieke persoon. No stars to bleed, your style is weak, dis was die Fabiani nie. Jou style is weak, dis hoekom jy Fabiani need. Huh? Om jou styl te uplift. Ja, dis so die wie, bro. Rip the man no stars to bleed, your style is weak, dis was die Fabiani nie. Ah, Je beat soos 'n hond op heat, ek sal mos like some julle face to face. In God we trust, van die eerste raffie if you asking us. Easy mic, daarom kan ons nou discuss. Man sê my jou, shout out die feeskinders ook. Die man sê, "Yo, wie is die mic? Ons kan gooi wrong discuss." Huh? Nice, shout out Shorty B, en daar is nog 'n naam wat hy noem, iets van G something. Ek kan nie lekker daai uitmaak nie, maar shout out aan hom ook. Kyk jy, my bro, moenie vergeet om te subscribe, hier is Walden Paul reaksies. Slaat hy like, slaat hy comments, dit beteken regtig baie vir my. Ek gaan nog by al die ander comments uitkom, gee my net kans. Ja, my bro, daai is die move, daai mamma se kinders.